Hallo. Ons het gehoor en ons besef dat ons nou behoort aan God die Vader, omdat ek en jy glo in die Here Jesus Christus. Ek en jy besluit om op ons, my en jou lewe te gee vir hom. Daarom behoort ons aan hom. Ek en jy is nou kinders van God die Vader. En hy beloof dat hy ons lewe wil verander, vir my en vir jou ewige lewe wil gee, omstandighede wil verander, nou en vorentoe, vir my en vir jou. Maar belangrik, wat ek en jy vanoggend moet besef, is dat die Here ook sê, ek en jy, my en jou lewe moet ook verander. Ons moet nie alleen wil hê dat die Here alles moet verander vir my en vir jou nie. Hy wil, maar hy leer dat ek en jy moet ook verander. Ja, ek wil vir jou nooi om te gaan lees in die Bybel, in Kolossense 3, vers 12 en 13. Gaan lees daar. Daar sê die Here 8 dinge wat ek en jy moet verander in ons lewe. Nou, die eerste is, die Here sê ek en jy stop om slegte dinge te doen. Stop om verkeerde dinge te doen. Ek en jy moet verander. Ons moet begin op goeie dinge te dink, goeie dinge te doen. Nou, die Bybel leer dat alleen God, Vader en Jesus Christus, hulle is goed. Hy weet wat is goed. So om vir my en vir jou om te verander en te begin goeie dinge doen, ek en jy moet hoor wat hy leer, wat hy sê in die Bybel. Lees, inneem, daar leer ek en jy wat is goeie dinge. En ek en jy moet verander om dit te begin doen. Dat is 1. 2, is die Here leer dat ek en jy moet jammer voel vir ander mense. Nie alleen aan jouself dink en vir jouself jammer voel nie. Nee, ek en jy moet verander ook vir ander mense jammer te voel. En dit beteken ek en jy moet omgee vir ander mense. Het is maklik om te voel, ek sien nie om nie. Of, nee, die Here sê ek en jy moet kyk vir ander mense, jammer voel, omgee vir ander mense. Nou as daar mense is wat jy voel, ag, nee, Jesus sê jy moet verander. Begin jammer en omgee voel vir daardie persoon en vir ander mense, enige ander mens. Ek en jy moet voel jammer en omgee. 3. Die Here sê ek en jy moet goed wees vir ander mense. As ek en jy nie goed is vir ander mense nie, moet dit verander. Miskien jy doen slegte dinge of voel sleg of voel, ag, ja, jy hou nie van ander mense nie. Jy moet dit verander. Jesus sê jy moet verander. Ek en jy moet goed wees vir ander mense. Goed wees beteken ek moet goeie dinge doen vir hulle. Help. Ja, omgee, jammer. Goed wees. Doen vir hulle wat die Here Jesus vir my en vir jou doen. Want hy is goed vir my en vir jou. Hy wil goed wees vir my en vir jou. En Jesus sê ek en jy moet verander en ons moet ook goed wees vir ander mense. Miskien moet jy 'n bietjie dink of jy regtig goed is. Jammer is omgee vir ander mense. En jy moet verander om so te gaan leef, sê Jesus. 4. Ons moet nie hoogmoedig wees nie. Nee, Jesus sê ons moet verander. Ons moet nederig wees. Nederig en nie dink ons twee is beter as ander mense nie. Nee. Ons moet nederig wees, vriendelik wees, goed wees vir ander. Nooit vir ander mense nie. Nee. Ons moet belangstel in hulle. Ons moet jammer voel vir hulle, omgee vir hulle. En ons moet nederig wees. Want daardie mense is dieselfde as ek en jy. Ek en jy is nie beter as hulle nie. Nee. Nou Jesus sê, ek en jy moet stop. Nooit nie vriendelik belangstel ander mense. Nou 5. Ons moet sagte harte hê. Sagte harte. Nou 'n sagte hart beteken ek omgee. Maklik omgee. Maklik vergewe. Maklik vriendelik. Maklik belangstel in ander mense. 'n Persoon met 'n harde hart gee nie om nie. Is nie vriendelik nie. Voel niks van ander mense nie. Nee, Jesus sê ons moet verander. Ons moet 'n sagte hart hê. As jy baie keer harde hart het, nie wil vergewe nie, nie wil vriendelik wees nie. Jesus sê stop, verander. Jy moet 'n sagte hart hê wat omgee. Skinder sleg doen. Nee. Onthou, jy geword kind van God. En jy en ek moet lewe soos kinders van God die Vader. 6. Ons moenie gou kwaad word nie. Dit moet verander. Ek en jy moenie mense wees wat kwaad doen, kwaad praat, kwaad is nie. Vriendelik wees. Ja. Sagte harte. So Jesus sê, moenie kwaad mens wees nie. Nee, stop daarmee, verander. Dit moet verander. Kwaad mens doen verkeerd. Kwaad mens lelik, baklei, sê verkeerde dinge, sê lelike dinge. En daarom Jesus sê, moenie kwaad word nie. Stop daarmee, verander. Verander 'n vriendelike persoon en 'n vriendelike mens en 'n mens wat waarlik opgee. 7. 7, 7, 7. Ons moet geduldig wees. Nou as jy nie geduldig is nie, jy moet verander. Geduldig beteken ek en jy kan wag, rustig, wag as 'n ander persoon besig is. As hy praat of besig is om iets te doen, lekker, jy moet eers wag vir ons beurt. Kan geduldig wag. Ek word net kwaad of nee, rustig. So jy nie so is nie, jy moet verander. Jesus sê, verander. 7, 8, 8, 8, 8. Ons moet vergewe. Maklik vergewe. En as jy sukkel om ander mense te vergewe, Jesus sê dit moet verander. Jy en ek moet ook vergewe, soos Jesus vir my en vir jou vergewe. En Jesus vergewe maklik. As jy sê jammer, Jesus vergewe. En Jesus sê ek en jy moet ook mense wees wat maklik vergewe. En vergeet en los die verlede. Vergewe. So, nou gaan lees bietjie weer hierdie gedeelte in die Bybel, Kolossense tot 3 vers 12 tot 13. Nou daar noem die Here 8 dinge wat ek en jy moet doen, wat ons lewe moet verander. So as jy wil hê die Here moet goed wees vir jou en dinge vir jou verander, die Here sê, God die Vader sê, dan moet ek en jy ook verander. So gaan ondersoek jou lewe en wees gewillig om te verander. Werk daaraan. Verander te word meer en meer en meer soos Jesus Christus. Soos hy wat my en vir jou leer. Dan mag die Here vir jou help, vir jou seën, vir jou lei deur die Heilige Gees. Groete.